Hoe plekke mense beïnvloed. Plekke beïnvloed hoe mense leef, werk en aanpas by hul omgewing. Daar is verskeie natuurlike faktore wat 'n groot rol speel in waar en hoe mense vestig en oorleef in verskillende gebiede. Een van die belangrikste faktore is die weer. Wanneer dit baie warm of baie koud is, moet mense hul klere, huise en selfs hul daaglikse roetines aanpas. In gebiede met baie reën is dit makliker om plante te groei, terwyl mense in droë gebiede ander maniere moet vind om kos en water te kry. Natuurlike hulpbronne soos water, hout, grond en minerale is ook baie belangrik. Mense gebruik hierdie hulpbronne om huise te bou, kos te kook, produkte te maak en geld te verdien. Die tipe grond in 'n gebied beïnvloed hoe mense die land gebruik. Vrugbare grond is uitstekend vir boerdery en help plante om goed te groei. Maar in gebiede waar die grond klipperig of sanderig is, kan dit moeilik wees om gewasse te plant of sterk huise te bou. Water is 'n basiese behoefte vir alle mense. Wanneer 'n nedersetting naby 'n rivier, dam of fontein is, is dit makliker om water te kry vir drink, kook en boerdery. In droë gebiede kan dit moeilik wees vir mense om genoeg water te kry, en dit maak die lewe moeiliker. Sommige gebiede staan bekend as ramptoestande, wat beteken dat hulle dikwels natuurrampe soos vloede, droogtes of veldbrande ervaar. Hierdie gebeure beïnvloed hoe mense leef en bou. In sulke gebiede moet mense versigtiger wees en mag hulle selfs moet verhuis na veiliger plekke. Natuurskoon of mooi omgewings soos berge, strande of wildparke lok dikwels toeriste. Hierdie skoonheid skep werkgeleenthede en bring inkomste vir mense wat in hotelle, restaurante of toerisme-ondernemings werk. Pragtige plekke kan regtig help om die ekonomie van 'n gemeenskap te laat groei en floreer. Laastens beïnvloed diere en plante ook hoe mense leef. Mense verbou gewasse wat by die plaaslike klimaat pas en gebruik diere vir kos of boerdery. Hulle moet ook die natuur beskerm om 'n balans te behou tussen mense en die omgewing.